Ek sê wel wat gebeur is, beteken een dat elke twee mense moet versorg word en as hy versorg moet word, dan gaan hy in 'n misdaadpatroon. En as hy in 'n misdaadpatroon ingaan, dan moet ons hulle vang. As hulle vang ons in die tronk, so die tronk moet hulle versorg. As die uit die tronk uitkom, dan kom hy erger uit. Doen hy hoeveel rehabiliteer in die tronk en ek op die straat, ons patroon weer. Hoe dom is ons? En nou sê die mense altyd vir my, maar wat help dit ons praat dit oral so? Ons moet begin om dit te verander. Ek het begin om vir julle te sê, is nie 'n maklike praatjie hierdie nie. Ons moet ons denke verander en waar ons op pad. Ons bly brood gee in plaas van sleutels. As ons nie gaan kom by 'n verander, die brood laat oorleef. Die sleutel bring verandering. En as jy nie daai prentjie verstaan nie, gaan jy nie verstaan wat ek vanoggend vir jou sê nie. En jy kan nou maar gaan kom. As ek sê ek het nog nooit 'n suksesvolle sopkombuis gesien wat se ry korter word. Nooit. Ek werk 30 jaar met die goed. As 'n sopkombuis goed is, dan word sy ry in die moleste klein en lank. Daar's van hulle wat 3-5 000. Die kinders wat honger is, kry nie die kos nie, want daai ry word te lank. Maar die sleutel, waaroor gaan daai sleutel? Hoe kry ons ons mense by 'n volgende geslag? Tyd, mense en geld is die Here se. Jy mag dit nie mors nie. Dis jou hulpbronne wat jy het. Tyd is die Here se, die mense is die Here se en die geld is. So tyd, mense en geld moet jy oppas. Jy kan nie dit mors onnodig. Ons sê jy moet soms iemand kos gee, jy moet verlig, maar jy moet die patroon breek en dan sê ons moet jy kinders laat studeer. Dis hoekom Helpende Hand se grootste projek is sy studie, waar hy mense help studeer. Dis nie altyd maklik nie, ons moet partykeer vir kinders sê nee, maar elke een wat studeer, het die geleentheid tot te werk. Iemand gebruik om by bejaardes te kuier, ek kan die tyd goed aanwend om 'n gemeenskap sterker te maak. Ons dink altyd bejaardes het ons nodig. Wie het nou nodig het ons ou mense? Om vir ons moed te gee en hoop te gee en stories te vertel. Ek sê altyd, ek het een middag 'n maand wat ek afboek, 'n koppie vir my uitboek, wat ek net by ou mense kom. Ek is klein selfsugtig, want daai middag voed ek myself met die stories van ou mense.